Kom binnen gaan staan, want wie weet waar, ons gaan kuier en indoor van hier tot daar. Kom binnen gaan staan, waar die wind ons waai, is die wereld te kuier lang toegedraai. En dis alles pasella, kom jou haal, alles jy waar ook al, alles pasella. Vanaand op Pasella. Sean Marco kuier saam met 'n inspirerende parapleeg fietsryer van Katoo. Paul verf Johannesburg rooi saam met 'n graffiti kunstenaar en Villiers boer saam met Chris Chameleon en sy beminde Daniella Duisel op Verkykerskop in die Vrystaat. Pasella kuier in Katoo in die Noord-Kaap, waar Barend Kutsie, 'n parapleeg fietsryer, die strate aan die brand ry. Môre maatjies, ek weet wat julle dink, hier is nie 'n normale fiets nie, wel, ek weet. Barend Kutsie van Katoo het 17 jaar terug, net 10 dae nadat hy die kameraads gehardloop het, in 'n ongeluk gekom wat hom verlam gelos het. Dit het sy lewe drasties verander, maar dit het nie sy spoed gebreek nie. Up top. Left cup. Let's van 'n gebarend. Kom ons kyk. Barend sê my jy ry partykeer tot op 60 km 'n dag. Man ja, ek ry elke Saterdag ry tussen 60 en 80. 60 raak my al amper te kort om te oefen. Ek het begin met 'n 60, maar ek is nou meer langer afstande om te oefen reg te kry vir my 94.7 wat nou natuurlik 94 km in Johannesburg is. Barend, jy het 10 dae nadat jy die kamerads klaar gemaak het, was jy in die ongeluk gewees. Dis reg, ja. Dit het jou hele lewe verander. Maar hoe het jy gegaan van dit om te besluit dat, jy weet, ek gaan weer aktief raak, ek gaan weer myself begin toepas? Weet jy, terwyl ek nog in die hospitaal was, het die dokter wat my geopereer het, ek hoor jy kommers gehardloop, toe sê ek om, ja, ek het kommers gehardloop, en toe sê, nou is jy in die bos, wat gaan jy nou doen? Toe sê ek vir hom, dokter, daai ou wat volgende jaar die kommers met 'n rolstoel doen, dis ek. En 3 maande nadat ek in die hospitaal het gekom, toe koop ek my eerste sportstoel wat ek mee kan marathon kan hardloop, so toe oefen ek toe nou. So ek sê, dis 3 maande nadat ek in die hospitaal het gekom. En toe einde van die dag, toe besluit ek, ag, kom ek probeer. Kyk of ek fietsry en nou is ek vas. En as jy ek wil nou niks anders doen as fietsry nie. Ek fietsry is my lewe. Barend, ek sal besig om 'n lekker sweekie hier uit te tap. Man, ja, dit lyk maklik, maar dit is nie so maklik as dit lyk nie. Dit is definitief nie so maklik nie. Maak 'n man sweet en dit maak 'n man dors. Tou opgooi is nie deel van Barend se woordeskat nie. Sy ouers het hom veral na sy ongeluk bygestaan om die nodige aanpassings te maak om te oefen en landwyd aan padfietswedrenne deel te kan neem. Yes, oom. Hallo pa, kom sit hier so by ons. Met al Barend se toere deur die land, met oom sekerlik al die kans gekry om 'n redelike groot deel van Suid-Afrika te sien. Ja, nee, dit is lekker om saam met hom te ry. Sit die stoel op en ry. Toe sê die Louis-Trie gaan. Weet hoe ver is dit hier na? 1000 kilos. 1000 kilos? Die twee ou mense is my linker en regterhand. Weet oral waar ek inklim, oral waar ek uitklim, moet hulle my stoel vir my nader bring. Aan mekaar sit, uit mekaar uithaal. Inpak. Ek kan dit nie self dra van die gastehuise af, van die logieshuis af nie. So sonder my pa en my ma kan ek nie die sport doen wat ek nou doen. Ja, dit is nie almal wat dit reg kry. Soos het Barend dit reg kry nie. Om elke bedloop wat hy deelneem, daar presteer hy. So dit is vir ons, vanaf my vrou, dit is vir ons waardeer dit rare. Sekerlik is daar tye waar dit moeilik raak om so positief te bly soos wat jy nou voorkom. Sal jy sê dit is so en as daai tye kom, wat doen jy om positief te bly? Dis nie dis omdat ek nou in 'n rolstoel is, ek is nou meer negatief of iets maak my nou meer negatief as wat die tyd toe ek nog kon geloop het. Ja, 'n mens word maar negatief as jy by 'n parkeerplek kom en daar staan 'n kar van iemand wat kan loop, dan staan hy daar. En waar gaan ek nou? Maar nou gelukkig is ek 'n redelike positiewe mens van begin af. So ek laat my nie onderkry deur al sulke dinge. Vloek my hier in die binnekant en gaan aan. 'n Gestremde is nog steeds 'n gewone mens. Ek dink nie anders nie, ek voel nog dieselfde. Alles is dieselfde. Die enigste is net ek is te lui om te loop. Het jy enige raad vir enigiemand daar buite wat hulle self
dalk in 'n soortgelyke situasie kan bevind. My raad aan mense wat nou pas in 'n ongeluk beseer is, om so vinnig as moontlik terug te kom na normaal toe. Toe ek in die hospitaal gedoen, het my gevra, waar het jy gewerk? Ek sê nie waar het ek gewerk nie, waar werk ek? Barend is 'n lektor by die plaaslike college. Hy bied onder meer die vakke tegnologie en ingenieurstekeninge aan. Moenie op 'n hoekie gaan sit en jouself sit en bejammer nie. Maar jy kan uitgaan en jy kan 'n normale lewe lei as jy positief is en dit wil doen. Kom binne gaan saam. Na die breek verwonder Paul hom aan spuitkannetjie kuns en Chris Chameleon kry die wind van voor in verkykerskop. Basala. Kyk, Pasella het altyd lekker stories, of dit nou aktiwiteite, gaste of resepte is. En ons gaan juist hierna kuier by kunstenaar met 'n twist en ons gaan inloer by Chris Chameleon die boer. Maar eers gaan ek kreatief raak met 'n resep, soos net Paul Rotman kan. En ja, ek is ook 'n bietjie benoud. Nou sien dat ons almal besig is met ons nuwejaarsvoornemens om 'n bietjie meer gesond te leef, het ek besluit op 'n spesiale dopa. So hierdie is wat ek noem Paul se pineappel smoothie. Al wat jy benodig is 1 koppie gevriesde pynappel, 'n halwe koppie ongegeurde yoghurt en 'n halwe koppie melk. Dan ook 'n halwe koppie pynappelgeur Manhattan ijstee, die enigste ijstee wat met mineraalwater gemaak word. Nou die lekker ding van hierdie resep is, jy gooi net alles bymekaar in die voedselverwerker. Of jy kan dit met die hand doen, maar dan moet jy die pynappel fyn rasper en dit klink my nou heeltemal te veel werk. Nou, ons begin met die gevriesde stukkies pynappel wat ons gaan ingooi. En die lekker ding van pynappel is, dit reguleer jou bloedsuiker en dit help met vet en koolhidraatmetabolisme. Vat die stukkies gevriesde pynappel, vervolgens ons die yoghurt in. Dan is ons 'n bietjie van die klauwermelk in. En laastens die Manhattan pynappel ijstee. Smaaklik en met 'n 50% verlaagde suikerinhoud. Daar sê, nou moet ons hom seker maar toets. Sê, tjus. Wow, kyk, soms verbaas ek myself my eie kookkuns. Nie dit baie verf nie. Maar hierna gaan ek eers saam met 'n graffiti kunstenaar Johannesburg rooi verf. Vandag gaan ons 'n paar kleure verf, maar geniet dit. Volgende kuier Pasella in die Goudstad, waar muurkuns dikwels ingespan word om areas te verfraai. 'N neiging wat wêreldwyd al hoe gewilder word. Vir baie jare is graffiti uitsluitlik geassosieer met rebelsheid en vandalisme. Maar as ek mens so nou die skepings hier langs my kyk, is dit baie duidelik dat dit ook kuns is. Nou, Page is 'n professionele graffiti kunstenaar, wie selfs vir internasionale organisasies sulke projekte doen. Page was in die Pro Arte Kunstskool in Pretoria, waarna sy modeontwerp studeer het. Dis eers nadat sy haar man, self 'n kunstenaar, in 'n kunsgalery ontmoet het, dat sy uiteindelik haar niche as kunstenaar in 'n spuitkannetjie gevind het. Ek moet eerlik wees, as ek dink aan 'n graffiti kunstenaar, dan sien ek in my kop 'n stoutgat tiener wat die mure bespuit om 'n bietjie aan homself uiting te gee, maar jy is dan heeltemal teenoorgestelde van hierdie stereotipe, of is jy? Ek dink dit is bietjie moeilik om ons in 'n boks te sit. Daar is so baie verskillende tipe mense wat geïnteresseerd is in graffiti. So veral die afgelope 3 jaar het dit ook so gegroei dat jy baie fine arts het en mense wat passionate is oor die actual spray paint medium. Nou, hoe het jy betrokke geraak in hierdie veld? Toe ek my man Vesta ontmoet het en hy 'n actual spray can in my hand gesit het, het dit seker al 5 jaar en ek het dit nog nooit weer neergesit nie. Maar ek het ook 'n norm, ek het my inspirasie, hy is my onderwijzer, hy is my vernoot. So ons lewe en ons stap hier pad in kunst met opzet elke dag en alles wat ons doen. Maar kyk, jy is 'n professionele graffiti kunstenaar, so dit is jou loopbaan. Nou, hoe maak 'n mens 'n lewe hier uit? Hoekom ons so beïnvloed word deur die graffiti wat ons doen, kom dit altyd voor in enige werke wat ons gedoen het. En so het dit ook gekom dat meer mense begin die graffiti sien het en meer appreciation daarvoor gekry het. En toe was ons approach deur baie persoonlike residensiële huise, sowel as groot corporate companies, om so 'n bietjie van daai aesthetic, daai street aesthetic, oor te dra in hulle werkspasies en in die area wat hulle lewe. So dis nie asof iemand jou betaal hiervoor nie? Absoluut nie, hierdie is my sales course. En mens het dit nodig om nog steeds wat die kreatieve juices los te maak. So, waarmee is jy nou hier besig? Ek is besig met Rosie, dis ook al regte naam in een van my vriendinne.
Ik vind baie inspiratie in individuele en sterk vrouwens. Dus ook zo'n beetje met die machetes wat sy in haar hand vasthoud, maar nog steeds een sweet cherry. En met mijn fashion background geniet ik altijd nog zo'n beetje daar iets van fashion in te brengen. Oh, want dit laat ons maar al ons vrouwens mooi voel. So. Wat is die elemente van zo'n kunstwerk wat sê, dis een goeie kunstwerk? Soos die enige type kunstvorms is het maar in die eye of the beholder. Ik denk wat graffiti en streetkunst zo humble maakt, is dat het is jouw individuele journey als een kunstenaar. So, dus is één plek dat jij rarig niet moet omgeven. Wat enig iemand doet, net iets wat jouw ziel zal voeren. En die techniek wat fysisch ingaan om spraypaint te kan varen, is baie technisch en nog baie old school. En het vat jaren om te meester. Daar is so baie verskillende elementen. Kom ek gewys jou. Hier is een classic voorbeeld van jouw traditionele pieces, wat jy dit noem. Meestal van tijd lachen en sê graffiti is voor andere graffiti's, want die staan eigenlijk zestal, maar het gaat een tijdje vat om uit te figure. Is zijn naam hier ingeskryf? Zijn naam is hier ingeskryf, so is een beetje abstract, maar... Die ver moet terugstaan om dit te zien. Maar die graffiti aesthetic is verseker daar. Dan heb jij jouw taggings. Dit is gewoonlijk een very quick motion en die kunstenaar beweeg aan. Dit maar is net wat is tagging? Tagging is eigenlijk maar net om je merk in een area te zetten en om voor mensen te laten weten, jij is daar. Het is amper zo'n handtekening. Dit is absoluut wat het is. Wat zou jy sê is die grootste wanpersepsie oor graffiti kunst? Verseker dat graffiti nie kunst is nie. Mense sien graffiti en denk het gaan beleggers wegskrik, maar hulle besef nie hoe baie positieve effekte dit ook kan hê nie. Toe mense regtig begin areas opkikker het soos hierdie, het baie mense begin gelok word daarna toe. En dit is so 'n wyde space, daar het so baie energy in dit en dit het eintlik direk gehelp om self besighede in daai spesifieke areas te verbeter. Sy en haar man onder die kunstenaarname Page & Zesta doen voltyds graffiti werk vir gevestigde handelsmerke. Hulle het al enige iets van rekenaarlokale en gymnasiums tot wagkamers en voertuie, plaaslik en internasionaal kleur gegee. Okay, maar wacht een bietjie. Hier is nie jou muur nie, is dit? Nee. So, is dit nie technisch onwettig nie? Tomato, tomato. Nee, maar eerlijk en eerlijk waar, die stijl het al so baie evolve en verbeter, dat baie mense begin kunstenaars nou approach en sê, we sal get the muur, asjeblief kom verf. Somtijds is daar mense wat nie kan bekostig om hulle eie muren te verf, nee, en dit is een kans vir ons om bietjie te gaan oefen. Asse, baie mooi. Maar is nog niet helemaal daar nie. Om een meesterstuk te wees, sal ek die finale touch gee. Perfectie. Na die breek kuier ons saam met Daniella Duisel en Chris Chameleon op Verkykerskop. Chris Chameleon is bekend as akteur en ook as voorsanger van die groep Boo, wat meer as 800 vertonings in 17 lande agter hulle naam het. Sedert 2004 het hy sy fokus met groot sukses na Afrikaanse musiek verskuif. Verkykerskop is so 300 km buite Johannesburg en definitief nie die grootste dorpie in die Vrystaat nie. Maar mense weet nooit wie hyso gaan raakloop nie. Nou, vleeu gaan met jou. Lekker jy my vriend, wat doen jy hyso? Ja, dis mis my thuisdorp, dis maar... Maar ek nie geweet jy bly nie. Ja, dis maar hier waar ek is, kyk ek is gebore, getoe Johannesburger. Ja. Vrywillige genaturaliseerde Vrystaat. Ja. En hierdie is nou die naaste beboude gebied aan my. Wanneer het jy besluit om Verkykerskop toe te trek? Ek was op 'n landbouskool gewees. En ek wou altyd in die platteland wees. Dis iets wat ek nog altyd wil doen. Ek geniet die oopte, ek geniet daarmee om in die natuur te werk. En toe dit uiteindelik vir my moontlikheid word toe, toe trek ons 'n sirkel om Johannesburg op die kaart van 300 km met die passer en hy het precies deur Verkykerskop gegaan en toe kon kyk ons het besluit is hierso. Dan wil ek ook by jou hoor, hoe groot is die bevolking hierso in Verkykerskop? En dan het ek 'n storie gehoor dat jy het 'n ongelooflike groot en duur polisiestasie. Ja, ons bevolking, kyk, dit hang van party ons kom en gaan mos baie, jy weet. Noem nie name nie. En so ons bevolking is hier by die 10 permanente inwoners. Ons polisiestasie, ek dink die begroting was omtrent so 15 miljoen gewees. Wat geniet jy die meeste van die platteland? Daai idee van vryheid, daai idee van vreeslik baie ruimte om jou en min oë.
Chris bly al vir 12 jaar in die geweste. Maar voor ons plaas toe gaan, wys hy vir Villiers so ietsie van die dorp. Goeiemiddag, Maria. Hallo. Goeiemiddag, gaan dit vandag? Ja, lekker, dankie. Ek wil asseblief nog 'n bietjie van daai voer hê, die beeste het hulp nodig na al hierdie droogte. Selfs laas, ja, maak dit maar 10 sakkies. Moet ons weer aflaai. Ja, asseblief. Chris, ek het 'n perd hoor fluister dat jy is ook 'n vennoot of iets hier so iewers in die dorp. Ja, dis by die ontwikkeling en by die hotelletjie en by die trousaal daai. Dis maar ons self besig hou. Trousaal. Ek wil definitief sien like die trousaal jou verkyk. Kom ek wys jou. Dankie. Tara Maria. Kies die venue. Ja, hierdie is nou ons saaltjie. En hier doen ons troues en dan partykeer besighede bring hulle mense hier na toe. Die afgelope naweek het ons 'n groot skiet ding gehad van oorsee, ouens het vreeslik goed skiet. Maar ons bied dit maar hier aan van Suid-Afrika se beste kunstenaars stal hier opgetree. Meeste van die kykers weet die agtergrond en die geskiedenis van Chris Chameleon, maar vir die wat nou nie weet nie, waar het dit als vir jou begin? Ek was op skool, het ek nie aan baie dinge deelgeneem nie, maar my Afrikaanse juffrou Juffrou Westerberg, sy sê toe eendag vir my, jy moet 'n toneelstuk skryf vir die skool se toneelkompetisie. En ek het so half teesinnig ingewillig en het uiteindelik 'n ding geskryf wat daai jaar baie goed gevaar het. Ek het uiteindelik die nasionale toneelkompetisie gewen en dit het baie deure vir my oopgemaak. Chris, ek nou omtrent als in die dorp gesien. Ek wil nou baie graag sien hoe lyk jou plaas. O, boereplaas. Nou maar kom, laat ek jou wys. Okay, great. Met die omwenteling van boer tot boer pas die naam van 'n verkleermannetjie hom omtrent goed. Maar dis nie al wat Chris Chameleon en 'n trapsiekies in gemeen het nie. Ek het 'n roemer gehoor dat jy kan jou oë blykbaar soos 'n chameleon draai of soos. Ek kan nie uitkyk nie, maar ek kan... Ja, dis weird! Die naam Chameleon het destyds by hom vasgesteek na 'n interessante gesprek op 'n trein oor hoe aanpasbaar mense in verskillende omstandighede is. Is dit vir jou lekker om te boer of is dit vir jou uitdagend? Dit is nie maklik nie. Kyk, ons probeer hier redelik, omdat ons in 'n reservaat boer, probeer ek dit redelik natuurlik doen, maar jy weet, ons het nou droogte gehad, so die beeste kry swaar, dan wil 'n mens half ingryp, maar deel van die bedoeling is, dis 'n Afrika beest, dis 'n Nguni beest, so jy hou dit so natuurlik moontlik, jy werk nie te veel met hulle nie, ek werk nie so baie soos wat 'n kommersiële boer sou nie. Ja, jy is ook baie betrokke by omgewingsbewaring. Maar ek hou daarvan om kulture te bewaar, ek hou daarvan om die natuur te bewaar, ek hou daarvan om tradisies te bewaar, want ek dink daar's iets goed wat daarin opgesluit word, dis maar die wysheid wat kom. So die natuur is ons leerskool, jy weet, kyk die natuur is ons brutaal, dit is die wind is... Jesus! Kamera af! Ek volg hoop. Dis nie net die wind wat Chris se voete onder hom uitslaan nie. Hy en die digter en sangeres Daniella Duisel het sedert hulle 6 jaar gelede ontmoet het omtrent die skoot hoogdeur. So jy het op Stellenbosch ontmoet? Ek het gespeel in Stellenbosch en toe sien ek hier in die voorste ry sit die mooiste wese wat ek nog ooit gade geslaan het. En ek besluit toe, jy, en ek het nog so vir haar geknip oog. Ek het hom nie gesien nie, want ek het nie my brille aangehad nie. Ja, sy sien jou byvoorbeeld nou ook nie, ja. Die feit dat sy nie so goed sien, help baie vir ons verhouding. En toe ons het gespeel en na die tyd toe weet ek sy gaan nou ook kom vir foto's, handtekeninge, want dit is toch hoe dit gebeur, maar sy kom nie. Intussen wat eintlik gebeur het. Ek was daar vir die opveiling van 'n Salvador Dali steendruk en 'n pluspunt was jy het 'n Chris Chameleon vertoning ook bygekry en na die tyd was daar kaas en wyn. En ek was 'n student, so die kaas en wyn was gratis. Intussen back off wag ek daar, sy kom nie, en daar kom toe 'n ander ou na my toe en hy sê vir my, hoorie, ek het 'n plek hier, so ek wil kyk of jy, wil jy nie daarna kyk of jy daar sal speel nie. En ek doen dit gewoonlik nie, ek gaan altyd reguit huis toe na vertoning, maar ek sê toe nou maar goed, laat ek gaan kyk. En ek stap saam met hom, is net so om die blok. En ek stap saam met hom daarin, en toe ek haar instap, die eerste een wat ek sien, die eerste ding wat ek sien, was sy, was Daniella. Toe kyk van my nommer en my e-pos adres. 3 dae later kry ek die e-pos. Jy het gesê ek moet jou kontak. Ek kontak jou nou. En dis hoe dit begin het. Saam maak Chris en Daniella deesdae musiek onder die naam Kat en Wolf, met hulle nuutste snit Oppe en Affe. Dis Oppe en Affe.
Ons het gevind dat die Chris Chameleon Danila Duisela is mense wat nog hulle Chris Chameleon soek en as mense wat nog hulle Danila Duisel soek. So, ons moes toe 'n nuwe identiteit vorm om dit wat ons saam skep om het daaronder uit te gee. En ons besluit toe op Kat en Wolf ook omdat dit in Engels werk en ons doen ook Engelse werk. Sylie sê die kombinasie van digkuns en musiek maak digkuns meer toeganklik vir almal. Uiteindelik is musiek maar altyd digkuns, dis maar net die gehalte van die digkuns, jy weet. Mense kyk soms ook neer op die Afrikaanse tekste, maar as jy byvoorbeeld dink aan die Beatles, as jy dit vertaal, sy het jou lief, ja, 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 sy het jou lief, ja, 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 sy het jou lief, ja, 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 ja. So dis nie Shakespeare nie, maar dit is toch van die bekendste tekste van alle tye. En so, ek is altyd ligtig om so die tekste van Afrikaanse muziek te beoordeel, maar dit is maar die gehalte van digkunst. Dit is maar eintlik waarom het gaan. Ek het Ingrid Jonker ooit getoond set. Maar dit maak dit toch meer toeganklik, want as Kat en Wolf het ons een van die Doors se liedjies gevat, en nou kom mense na die vertoning na ons toe en sê, hulle het nog nooit na die woorde geluister. Ja. En nou hoor nou hulle vir eers keer deur die nuwe toonsetting hoor hulle vir eers keer werklik wat die woorde van daai lied is. En dan verander die weer en skreeu die sê. Chris se verwerkings van Ingrid Jonker se gedigte was veral 'n groot treffer. Hy het ook Daniella se gedigte reeds in 2014 vir die album Postduif getoonset. So, hoe sal jy vir Chris beskryf as 'n mens en nie 'n chameleon nie? Baie redelik. Google op bene. Liefdevol, sag. Chris, jy sê een van jou grootste prestasies in lewe is die feit dat jy jouself weer oopgemaak het vir liefde. Ja, nie weer nie, ooit. Ooit? Ja. Ag, wie weet, ek het die eerste 4 dekades heeltemal alleen spandeer en ek was heeltemal gemaklik daarmee gewees. En dan is dit moeilik om... En daar is 'n sekere ontwapening wat noodsaaklik is vir die liefde om te gedei. En dis 'n geweldige uitdaging. Dis duidelik dat hierdie twee kunstenaars op dieselfde golflengte is. Die perfekte kombinasie vir nog baie oorspronklike verwerkings om die lig te sien. En hoe lyk julle toekoms saam verder en waarna sien julle uit? Ons het eintlik 'n redelike optimistiese uitkyk op die lewe. Ek glo in 'n groot mate word jou werklikheid gevorm deur wat jy dink en wat jy doen en wat jy voel. So as jy die hele tyd positief dink, positief voel, positief doen is nie altyd maklik nie, maar nou moet jy jouself daartoe oorhaal en dit bou dan om jou 'n mooier, meer positiewe werklikheid. Ons speel uit met Chris en Daniella, oftewel Kat en Wolf, se snit oppe en affe. Wanneer die dag geraak, sy rooi verraar, is oppe en affe. Dis kom en gaan, oppe en affe. Pasela, met liefde gemaak deur Clover.